Goeiedag aan al die kykers by die huis. Ek is Dominee Natalia Strydom van enige Alberton Site en dis my voorreg om deel te wees van hierdie preekreeks, die kerk vat vlam. Vandag gaan ek vir ons lees uit Handelinge 8 vanaf vers 26 tot 40. Ek lees uit die boodskap vertaling, so jy is welkom om net so te sit en luister of as jy jou eie Bybel wil nader trek, dan kan jy saam met my volg. Een rukkie later het die engel van die Here na Filippus gekom en vir hom gesê, jy moet dadelijk vertrek. Vat daardie verlate pad vanaf Jerusalem na Gaza toe. Begin stap in 'n suidelike rigting. Filippus het dit gedoen. Langs die pad het hy op Ethiopiër afgekom. Dit was 'n ontmande ambtenaar wat in diens van die koningin Kandake van Ethiopië was. Hy was haar minister van finansies. Hierdie man was pas in Jerusalem om God te gaan aanbid. Nou was hy weer op pad terug na sy eie land toe. Filippus het van ver af gesien hoe hy op sy wa sit en lees. Hy was besig om hardop uit die profeet Jesaja te lees. Die Heilige Gees sê toe vir Filippus, gaan na daardie man toe, klim by hom op sy wa. Filippus het vinnig nader gehardloop en gehoor hoe die ambtenaar uit die profeet Jesaja sit en lees. Verskoon tog meneer, maar verstaan jy wat jy daar lees, het hy hom gevra. Nee, want ek het niemand om het vir my te verduidelik wat dit alles beteken nie, het die Ethiopier geantwoord. Maar wacht, klim hier langs my op die wa, daar kan jy my help, het hy vir Filippus gesê. Filippus sien toe dat hy besig was om die volgende verse uit Jesaja te lees. Hy is soos 'n skaap na die slagpale toe gevat om geslag te word. Hy is soos 'n lam wat nie geluid maak wanneer hy geskeer word nie. Hy het nooit eens sy mond oopgemaak nie. Die mens het hom verneder, hy is glad nie regverdig verhoor nie, hy het hom doodgemaak, wie sal nou as sy nageslag beskou word? Die ambtenaar vra toe vir Filippus, sê my, oor wie skryf die profeet hier? Filippus het dadelijk begin om hierdie tekstgedeelte met die Ethiopier oor Jesus te praat. Een rukkie later ry hulle by 'n waterstroom verby. Toe die Ethiopier dit sien, sê hy, kyk, hier is water, hoekom kan ek nie sommer hier gedoop word nie? Dadelijk het hy die wa tot stilstand gebring en saam met Filippus die water ingestap waar hy deur Filippus gedoop is. Toe hulle twee daarna uit die water kom, het die Heilige Gees skielik vir Filippus kom wegvat. Die Ethiopier kon hom nie meer sien nie, maar hy het glad nie omgegee nie, want hy was verskriklik bly oor wat met hom gebeur het. Sy lewe was nou splinterniet, omdat hy die goeie nuus oor Jesus geglo het. Intussen het Filippus in Asdod aangekom. Vandaar af het hy van een plek na die ander die evangelie aan mense verkondig, reg tot in Caesarea. Ons het altyd die advies by ons ouers gekry, moenie met vreemdelinge praat nie. Maar wat hierdie teks vir ons kom leer, is juist die teenoorgestelde. Praat juist met vreemdelinge. Op hierdie manier gee God vir ons die geleentheid om met hom 'n heilige ontmoeting te hê en met ander 'n heilige ontmoeting te hê. En daarom gaan ek vandag so 'n bietjie gesels oor heilige ontmoetings met God, maar ook heilige ontmoetings of heilige afsprake met mense om ons. Pinkster is vir my 'n tyd waar ons bewus is dat die Heilige Gees ons uitnooi om na binne te gaan vir 'n ontmoeting met God, maar ook na buite vir 'n ontmoeting met God, waar ons saam met ander rondom God kan gesels en heilige ontmoetings kan hê. En as ons nie bereid is om met vreemdelinge gesprekke te hê nie, wel dan gaan ons 'n hele paar heilige afsprake misloop. Ons besige lewenstyl laat nie altyd ruimte vir hierdie heilige afsprake of ontmoetings nie. Om die waarheid te sê, omdat ons lewens deur ons dagboeke geregeer word, is ons nie altyd bewus van hoe die Here homself in heilige ontmoetings kom voordoen nie. Maar juist nou, met Pinkster, wil ek jou uitnooi om te besef, dis nie dat God nie die oomblikke gee daarvoor nie, eerder dat ons moet uitkyk daarvoor. Nou kom ons kyk na die verhaal van Filippus. Filippus is 'n man met 'n missie. Maar voor ons by die verhaal kom waarby ons vandag is, wil ek hê moet besef dat daar het 'n klomp goed gebeur in Filippus voordat hy by hierdie verhaalpunt kom. Want in hierdie verhaal is Filippus 'n hoofkarakter en die Ethiopier. Maar besef ook dat daar 'n derde hoofkarakter is, God. En God het 'n hele klomp goed in Filippus gedoen. Filippus word gevra om die pad van disippelskap te volg.
Nie net halfpad nie, maar al die pad. En om God te volg, vra toewyding. Soos die Engelse sê, dit vat commitment of devotion. Ek moet my oorgee aan God se wil. En dit herinner my aan ander dele in die Bybel wat praat van hoe ek moet bereidwillig wees om God te volg. In Efesiërs lees ons dat ons met die skoene van bereidwilligheid aantrek. En in Romeine lees ons dat hoe mooi klink die voetstappe nie van hulle wat die goeie nuus bring nie. Filippus was reg om hierdie bereidwilligheid te doen, om vir God te sê, ek is heeltemal in. En hy wys dit in hoe hy die Here volg. Hy is bereid om vir die Here te sê, I'm prepared to go anywhere, anytime, to anyone. Hoor weer, I'm prepared to go anywhere, anytime, to anyone. Hoeveel van ons kan dieselfde sê? Hoeveel van ons kan sê, ek is bereid om enige plek te gaan, enige tyd, na enige iemand na wie toe die Here my stuur. Maak nie saak of hy 'n vreemde persoon of 'n vreemde situasie is, of hoe ongerieflik dit is nie, ek sal gaan. Nou onthou voor hierdie hoofstuk 8, waar ons nou stilstaan vandag, sien ons dat Filippus was besig met 'n baie dinamiese bediening in Samaria. Daar was mense besig om op streep hulle harte vir die Here te gee. En die Here roep hom weg van daai dinamiese bediening en hy sê vir hom, ek wil jou ergens anders stuur. En wat meer is, dis nie eers spesifiek nie. Die Here sê, gaan in die rigting van Gaza. Daar gaan niks aan nie. Dit is soos die eindes van waar daar iets wel aangaan. Gaan in die rigting van Gaza is om so goed om vir iemand te sê, gaan nêrens heen nie. Maar Filippus is gehoorsaam aan God. Hy is bereid om te gaan, want hy is toegewyd aan die wil van God. So hy sê, ja Here, hier is ek. Hy is bereid om enige tyd te gaan, al weet hy nie waarheen nie. God gebruik interessante mense in hierdie verhaal om die evangelie boodskap uit te bring. So in hierdie verhaal is Filippus op pad na Ethiopië man toe. Maar hy het dit nie geweet toe hy vir die Here gesê het, ek is bereid om te gaan nie. Maar hier is 'n Ethiopier op pad terug van Jerusalem af. Die Ethiopier is 'n baie belangrike man en hy vervang 'n baie belangrike rol in die koninkryk van sy oorsprongland. Hy is die tesourier en dis is dit iemand wat baie vertrou moet word met geld. So wat hulle ook as 'n bymaatreel gedoen het in daardie tyd, is dat hulle het belangrike amptenare ontman. Op daai manier wou hulle nie die persoon blootstel dat hulle gebraaip of kon afgepers word, dat hulle kinders ontvoer word nie. Want daai kinders is ook in daai tyd gesien as iets wat jou aandag weggetrek het van die belangrike werk wat jy moes doen. So hierdie Ethiopier het baie goed op die prys gestel om sy werk te kan doen. Baie belangrike werk. Maar ten spyte van hoe belangrik hy is, het hy die behoefte om met God te ontmoet. En daarom reis hy ongelooflik ver van Ethiopië af na Jerusalem toe om met God 'n ontmoeting in die tempel te hê. Maar daar gekom, mag hy nie in die tempel ingaan nie. Want die Joodse wet het gesê dat as jy ontman is, is jy onheilig, jy mag nie ingaan nie. Kan jy dink, hierdie mens reis so ver om ontmoeting met God te hê en stap verlee weg. Daar's nie voldoen aan daai behoefte nie. Gelukkig is dit juist waaroor hierdie verhaal gaan. Ons kry 'n disipel, Filippus, wat bereid is om te gaan waarheen die Here hom stuur. Anywhere, anytime, to anyone. Filippus is die regte persoon op die regte tyd. En wat op daai oomblik vreemd moes wees vir Filippus, is dat die Here sê vir hom, gaan in die rigting van Gaza. Besef hy toe hierdie wa verbykom, ek wil sê die blou lig brigade, dat hier is 'n baie belangrike persoon op. En hy sien hierdie Ethiopier besig om die boekrol te lees. Nou onthou in daardie tyd het ons nog nie 'n Bybel gehad met al die boeke van die Bybel nie. So nie almal het die boek die hele Bybel boek by hom gehad nie, maar die boek Jesaja. En op hierdie oomblik kry Filippus die moed om vorentoe te gaan en te sê, kan ek jou help? Verstaan jy wat jy lees? Ons sien dat Filippus het nie net die ability nie, maar het ook die availability. Hy sê nie net, Here, ek het die vermoë en talente nie, maar Here, hier is ek. Ek is bereid om ook te gaan waar U my stuur. Nou, hier is iets waar ons al reeds van kan leer. Baie keer dan sê ons vir die Here, Here, U kan my gebruik, maar net nie nou nie.
My werk, my reputasie is net te belangrik. Of Here, wag dat ek eers klaar my kinders groot gemaak het. Wag dat hierdie belangrike projek eers klaar is. Of ander kere sal ons sê, Here, jy kan my gebruik, jy kan my stuur, maar moet my net nie na daai persoon of onder daai omstandighede instuur nie. Ons hoor dit dikwels wat mense sê, ek is bereid om te kom help in die kerk, maar moet my net nie in die tienerbediening sit nie, want hulle eet al die Doritos. Of moet my net nie in die kinderbediening sit nie, want ek sien die kans vir snotneusies nie. Maar hier sien ons Filippus sê, Here, stuur my enige plek, na enige iemand toe, enige tyd wat u my nodig het. Nou hier het ek gedink aan 'n verhaal wat in my eie lewe afgespeel het, 'n ruk gelede. Ek moes hospitaalbesoek gaan doen by die Unie hospitaal, en gewoonlik is ek nie baie goed met hospitaalbesoek nie. Daar's iets in hospitale wat my maar net elke keer tref. So kom ek by die persoon aan wat ek moet besoek, en die tannie slaap. Sy's baie hoog op doserings gewees. En ek het verleef weggestap en gedink, Here, maar hoekom het jy my nou hiernatoe gestuur? En toe ek uitstap, sien ek die helikopter vlieënier wat daar staan. Maar dit lyk of die wêreld op hierdie ou se skouers hang. En op daai oomblik sê die Here vir my, praat met hom. Dit was ongemaklik, want nou stuur hy my in 'n vreemde situasie in. En ek roep die ou nader, ek weet nog nie wat is sy naam gewees tot vandag toe nie, en ek sê vir hom, die Here het 'n boodskap wat hy wil hê, ek moet vir jou gee. Dit is dat hy sien raak wat jy doen. Jy is besig om mense te vervoer wat dringend hulp nodig het. En hierdie vlieënier kry trane in sy oë en hy sê, ek was so moedeloos, ek staan hier en ek dink vir myself, is dit wat ek nog moet doen? En hier kom jy, wild vreemdeling, en kom praat met my. Ek het nie baie sulke heilige ontmoetings, stories om van te praat nie, maar hierdie is die een wat ek onthou, waar die Here my uit my gemaksone uitgenooi het om vorentoe te tree, om vir iemand 'n boodskap te gee, om te vra, is jy okay? Want hierdie gesprek tussen Filippus en die Ethiopier gebeur met 'n vraag. Filippus vra vir hom, verstaan jy wat jy daar lees? En hier probeer Filippus nie neerkyk op hom, of hom enigszins laat skaam kry oor sy onvermoë om die woord te verstaan nie. Filippus gebruik hierdie heilige oomblik, hierdie heilige afspraak, om, ek wil sê, te engage met hierdie Ethiopier. Wat dan gebeur is dat God is alreeds al lank al by die afspraak betrokke, en God gebruik dan Filippus op so 'n manier, dat hy die risiko wat hy moes neem, heeltemal kan oorbrug. Want ons moet besef, hier was 'n risiko vir Filippus om vorentoe te tree. Die Here vra van ons as disippels om risiko's te neem. Hier is hy op pad na Gaza toe, en die blou lig brigade kom verby, en hy storm net nader om met iemand te praat. Dit kon vir hom baie groot implikasies inhou het. Fisies kon dit baie sleg vir hom afgeloop het. Gewoonlik wil disippels nie drama hê nie. Ons wil drama vermy. Niemand adverteer in hulle buurt, hier gaan jy baie drama kry nie. Niemand gaan 'n huis in jou woonbuurt koop as hulle lees, daar's baie drama nie. Maar gaan kyk 'n bietjie na die Bybel. Die Bybel het beslis baie drama. En Filippus loop hier in 'n dramatiese situasie in. Want vir hom kon dit regtig sleg afgeloop het. Hy weet nie wat om te verwag nie. Maar ten spyte van alles wil hy gehoorsaam wees om die boodskap te bring wat God op sy hart gedruk het. Verstaan jy wat jy lees? Ons moet besien dat Jesus in die Bybel 25 keer vrae gevra is. En net 4 keer antwoord hy en gee 'n verduideliking. Die ander 21 keer het Jesus met 'n teenvraag geantwoord. A bold question, 'n vraag wat tot jou hart spreek, het 'n baie groot impak. En die rede hoekom ons as moderne disippels hierdie geleenthede misloop, hierdie heilige afsprake misloop, is omdat ons nie weet hoe om met mense te kommunikeer, wie se harte presies dieselfde klop as ons nie. Partykeer moet ons die ongemaklike vraag vra wat sê, hoe gaan dit regtig met jou? Moenie vir my die oppervlakkige, soetsappige antwoord gee nie, hoe gaan dit regtig met jou? En dit is die risiko wat ons sien Filippus hier ook geneem het, is dat buiten om na die waar toe te storm om met die Ethiopier te praat, het hy stilgestaan om te hoor wat die Ethiopier antwoord. En dan klim Filippus op haar waar en hy neem die boekrol, en hy begin dit uitleef vir die Ethiopier. God werk op ongelooflike maniere op hierdie heilige afsprake. Ek wil laastens sê dat heilige oomblikke vra dat ons mense ontmoet waar hulle is, maar hulle ook nie dan los
Filippus loop 'n pad met hierdie man en hy begin die skrifte vir hom uitlê. Hy vat hom na waarheen God met hierdie Ethiopier op pad was. Want onthou aan die einde van hierdie verhaal is hierdie man so oortuig van hoe Filippus die woord vir hom uitgelê het en het op betrekking van Jesus gemaak het, dat hierdie Ethiopier sê, maar daar's 'n stroom, ek wil sommer nou gedoop word. Hierdie hele verhaal, hierdie dramatiese verhaal, sou nie gebeur het as Filippus nie bereid was om 'n risiko te neem nie. Om 'n heilige ontmoeting te hê met iemand, anywhere, anytime, of anyone. Ons het nodig om te onderskei wat die woord vir ons sê, sodat ons, wanneer die Here ons wil gebruik, beskikbaar en bereid en toegerus is om te doen wat hy van ons vra. Ek dink aan die einde van hierdie verhaal het Filippus net geglimlag, want hy het teruggegaan na sy bedieninge in Caesarea, en hy kon hierdie verhaal in sy hart saamdra, dat jy het nie nodig om 'n preek podium te hê nie. Jy kan jou pak vir 'n paar stewels vervang. Want, weer eens wil ek terugverwys na Romeine 9 wat sê, hoe wonderlik klink die voetstappe nie van die wat die goeie nuus bring nie. Mense wat bereid is om die skoene van bereidwilligheid aan te trek nie. Filippus was bereidwillig, maar wat van jou? Is jy bereid om te gaan waar die Here jou roep? Ek wil afsluit deur vir julle die woorde van 'n lied te lees wat vir my baie na in die hart leef. Dit is die woorde van Ubuntu, 'n lied wat verwerk is deur Frida van der Heever. En sy bid die volgende, en jy is welkom om jou oë te sluit terwyl ek het lees. Neem my hande, neem my hersings, neem my hart, neem my dag en my gedagtes wat in alle rigtings spat. Neem my voete, U weet, ek's nog steeds op pad. My bestemming, onbekend, en my kompas sat. Neem my vrese, neem my vryheid, neem my vlug. Neem die dinge wat ek myne noem, neem my terug. Neem my gees, ek gee dit aan die oor. Dan is ek seker, daar is nou niks meer om te verloor. God is in die hemel, God is in die holte in my hart, in die man op straat, waar die tekkie die teer slaat. God in die magic, in die traffic, in die hoogte, in die droogte, maak ons nat, in die hoop en in die wag. Dit sluit af met die belangrike Afrika spreekwoord, Umuntu. Ons is 'n mens deur ander mense. Mag die Here jou so gebruik in hierdie Pinkstertyd, dat jy die risiko sal neem om te gaan waarheen die Here jou stuur. Na enige iemand toe, enige tyd, net waar hy jou wil gebruik. Amen. Neem my hande, neem my hersens, neem my hart. Neem my dag en my gedagtes, wat in alle rigtings spat. Neem my voete, U weet ek's nog steeds op pad. My bestemming onbekend, my kompas sat. Neem my vrese, neem my vryheid, neem my vlug. Neem die dinge wat ek myne noem, neem dit terug. Neem my gees, ek gee dit aan U oor. Daar sal seker nou niks meer om te verloor. Gebruik.